In die naam van God die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen. Goeiemôre, liewe gemeente, liewe kyker, luisteraars. Vandag staan bekend as die 4de Sondag na Trinitatis in ons kerkgeskiedenis. En vanoggend word ons almal gegroet met die woorde uit Galasiërs hoofstuk 6 vers 2, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Aan u almal wat vandag en in die komende dae hierdie week u verjaarsdag vier, huweliksherdenkings, u word 'n baie geseënde verjaarsdag toegewens en met die nuwe jaar van u huweliksherdenking mag die Here u ryklik seën en nog baie geseënde jare byvoeg. Mag ons 'n geseënde diens dan ook ervaar. Die woord van die Here kom na ons uit Matteus 5 vers 7. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Ons hulp is in die naam van die Here. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely. Kom laat ons nou ons sondes voor die almagtige vergewende God met nederigheid bely. Albarmhartige God en waaragtige Vader, ons erken en bely met ware diepe boetvaardigheid ons menigvuldige sondes en oortredinge. Sien genadiglik op ons neer en vergewe ons wat berou het oor al ons sondes, terwille van die verdienste van u liewe Seun, ons saligmaker en redder, Jesus Christus. Here, ontferm u oor ons. Geliefdes, ontvang nou die genadeverkondiging met hierdie woorde. As ons sondes bely, God is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Eer aan God in die hoogste hemele. Die Here wees met u. Geliefdes, kom laat ons nou saam bid. Here onse God, u het hierdie dag aan ons geskenk. Gee genade dat ons u woord nou met die blye hart kan aanneem en met die gedagte en oortuiging sal glo. Help dat ons daaroor sal pyns, dit bewaar en doen. Wek ons harte op dat ons vandag nie verniet van die werk rus nie, en dat ons die rustdag met gebed en met onttrekking van die kwaad mag heilig. Help dat ons met u sal verenig, sodat ons harte in die geloof versterk kan word. Laat ons op hierdie wyse versoekings kan weerstaan,
en op die lewensweg kan voortgaan. Amen. Liewe susters en broers, gemeente van die Here, kom ons lees en luister nou saam na die epistellesing geneem uit Romeine hoofstuk 12 vanaf vers 17 tot en met vers 21. Ons luister dan saam na die 1953 vertaling. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Bedink wat goed is vir alle mense. As dit moontlik is, so ver as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie jou wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toorn, want daar is geskrywe, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. As jou vyand dan honger het, gee hom haar iets om te eet. As hy dors het, gee hom haar iets om te drink, want sodoende sal jy op sy haar hoof vurige kole ophoop. Laat jou nie deur die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Geliefdes, en word daders van die woord en nie net hoorders wat julle self bedrieg. Halleluja. Laat ons nou in eensgesindheid met die hele kerk op aarde ons christelike geloof bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het na die doderyk en die hel, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemele, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode, hulle wat gesterwe het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in een heilige algemene ekumeniese kerk en die gemeenskap van die heiliges. Ek glo in die vergewing van sondes, aan die wederopstanding van die vlees en aan 'n ewige lewe. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons hemelse Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is met elkeen van u. Amen. Liewe gemeente, broers en susters, ons luister nou na die woordverkondiging soos wat die boodskap vir ons uit Romeine hoofstuk 12 alreeds gelees was. Die lese, die tema vanoggend is kwaad word. Om kwaad te wees is niks, maar om die kwaad te vertroetel, dit vernietig die mensdom, dit vernietig die wêreld. Nou liewe broers en susters, gemeente van die Here, elkeen van ons was al aan die ontvangkant van iemand wat in woede uitgebars het op ons. Aan die ander kant was ons self ook
aan die uitdeelkant, aan die gee van kwaad wees. Dink maar, hoe u die woorde en fisiese aanvalle al verduur het, van iemand wat kwaad vir u was. Dink net, hoe u ook ander mense verskriklike emosionele en liggaamlike skade aangedoen het, gedurende die oomblikke van u woede, u onbeheerste kwaad wees. Almal in ons samelewing belewe dit. Ouers belewe dit teenoor hulle kinders. Kinders belewe dit onder mekaar en teenoor mekaar. Vriende, bure, families onder mekaar, predikante, politieke leiers, besigheidsmense, onderwysers, onderwyseresse, wat die kinders moet onderrig. Almal vertroetel die kwaad daagliks. Alreeds in Genesis 1, Genesis 4, verse 5 en 6. Baie vroeg in ons Bybel word ons meegedeel wat kwaadheid kan doen. Ons lees, en Kain het baie kwaad geword en sy hoof laat hang. En God het vir Kain gesê, waarom is jy kwaad? En waarom laat hang jy jou hoof? Die Bybelskrywer, die Genesis skrywer, Jawes, sê nie, en God het gevra, maar God het gesê vir Kain, God waarsku hom. Nou een baie goeie raad teen kwaad word, is die volgende: woede is 'n tydelike emosie. Beheer dit, of dit sal jou beheer. Moenie die kwaad vertroetel en onbeheerste uiting daaraan gee nie. Dit word gesê dat woede, wat sommer net uiting aangegee word, is soos 'n bylkop of hamerkop wat uit die steel uitvlieg en onbeheerst voortvlieg. Ons moet strewe om in vrede met alle mense te lewe, sê die apostel Paulus. Maar alreeds in die evangelies het Christus self vir ons aangemoedig deur te sê, salig is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Apostel Paulus se boodskap is, terwille van die koninkryk van God, terwille van die evangelie van Jesus Christus, moet ek die vrede gedurig soek. En as ek dit vind, of ek dit nie vind nie, ek moet dit uitleef en ek moet dit bewaar. Die Suid-Afrikaanse digter en verhaleskrywer wat ook 'n prokureur was, Cornelis Jacob Langenhoven, het die volgende gesê oor kwaad word. As jy kwaad is vir iemand, stuur vir hom 'n geskenk. Baie moeilik. Maar die boodskap daarachter is presies wat die apostel Paulus bedoel. Apostel Paulus sê, gee vir jou vyande kos en water, want sodoende maak jy jou teestander skaam. Jy hoop warm kole op sy hoof. As 'n Christen gelowige mag ek, volgens die apostel Paulus en Christus, nie self andere wil laat boet nie. 'n tand vir 'n tand en 'n oog vir 'n oog. As jy my seer maak, maak ek jou seer en ek laat boet jou. Ek sal jou terugbetaal in eie munt vir die woorde, vir die dade wat jy teenoor my gepleeg het. Maar vanoggend sy epistel, evangelie boodskap sê, daar is 'n gedragskode vir elke Christen. En die vraag kom nou, is apostel Paulus en Jesus Christus werklik ernstig oor hierdie gedragskode?
Jesus Christus het ons onderrig en onderrig ons nog in die evangelies om 7x70 maal te vergewe en te verskoon. Nou daar is 'n teologiese verklaring hieraan verbonde. Want om 7x70 keer vergewe en te verskoon, sal en kan my nooit uitbring by wraakneming of vergelding per dag. Wanneer ek as Christen die kwotastelsel van Jesus Christus toepas, naamlik 7x70 maal vergewe en verskoon en oorsien, dan kan ek nooit andere laat boet nie. In die Laudate gesangboek, die 3de vers, 376, wat ons net nou sal sing, sê die gesangdigter, ek wens ek was soos Jesus. Hy bid vir sy vervolgers en doen hulle goed vir kwaad. Christus se laaste daad aan die houtkruis, 'n houtkruis deur mense gemaak, 'n houtkruis waarop hy deur mense vasgespijker was, het gemaak dat hy vir hulle bid, vir almal wat hom op daardie laaste lewensweg so gemartel en bespot en gekruisig het. Jesus het die daad gedoen en nou gee hy die lesing, hy onderrig. Jesus Christus het vir hulle vergifnis gepleit en sy Vader gevra om nie wraak op hulle te neem nie. God het die reg gehad toe hy sien hoe dat sy geliefde seun deur die wêreld, deur mense gemartel word tot die dood. Hy kon ook, soos daar in Genesis in die verhale van Noag gesê het, ek is ooit spyt dat ek die mensdom geskape het. Ek gaan hulle van die aarde se gesig afvee. Maar Jesus Christus het nie kwaad met kwaad vergeld nie. Omdat Christus en apostel Paulus hierdie Christelike liefde en vrede gedragskode vir ons nagelaat het, moet ons dit nie as maar net 'n mooi gedagte, as maar net mooi idees onthou nie. Maar ons moet dit ons lewenswandel maak elke dag. Laat ons nie net weet en bewus wees van hierdie pragtige teksverse in Romeine hoofstuk 12 verse 17 tot 21. Laat ons dit nie net lees nie, maar laat ons dit sien en laat ons dit aanvaar en belewe as ons Christelike opdrag, as ons sending boodskap. Daarmee moet ons kruisdraers wees van hierdie boodskap. Laat ons die woorde hoor wat Jesus Christus gespreek het. Salig is julle wat die woord van God hoor en dit bewaar in julle harte. Word daders van die woord, word daders van die evangelie en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. Liewe gemeente, liewe broers en susters, liewe ouers en jong mense, kom, laat ons nie bedrieg en net sê dis mooi woorde nie. Want u sien, ons is Christene, ons is gedoop, ons is geseën, ons is 'n spesiale groep mense in hierdie wêreld, wat die wêreld en die mensdom moet red van selfvernietiging en uitwissing. Laat ons altyd die duisternis, die kwaad met lig in ons harte verdryf. Want kwaad word het al oorlog veroorsaak. Kwaad word het huwelike baie seer gemaak en opgebreek. Kwaad word het die kerk van Jesus Christus gemeentes baie gewond, seer gemaak
uit mekaar uitgejaag. Laat ons die vrede bewaar en laat ons ware daders wees van hierdie boodskap. Amen. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal u harte en die gedagtes bewaar van nou af tot in ewigheid. Amen. Kom ons bid saam. Here onse God, leer ons om instrumente van vrede en lig te wees. Here, gee tog dat waar daar haat en woede is, ons vrede sal verkondig, dat ons versoening sal verkondig, dat ons nooit die kwaad vertroetel nie. O Heilige Gees, kom woon in ons. Amen. Liewe broers en susters, gemeente van die Here, laat ons die Here dank, laat ons saam bid. Ewige, almagtige, barmhartige en eerlike God, ons dank u, dat u ons tot vandag toe, by u dierbare woord bewaar het. Ons het u woord as die ware lig van ons siele en ons lewe, en dit wek ons op en vermaan ons elke dag. Gee tog dat ons dit in eerbied sal gehoorsaam, en laat ons dit in ons harte bewaar, sodat ons as ware Christene volgens u woord kan lewe, tot u eer en tot bevordering van ons naastes en die opbouing van ons Christelikheid. Gee genade aan ons, sodat u gemeentes, u kerk, u kinders, in ware, vrome eggenote, vrome ouers en kinders, en dienaars en dienaresse sal wees. Laat ons voorbeeldig, as ware draers van vrede, versoening en van die lig sal wandel. Gee ook dat ons alle boosheid sal teëstaan en in alle Christelike werke u getrou sal navolg. Ons smeek u, o Here, van genade, dat u ons kerkleiers, ons politieke leiers, ons landsleiers sal seën, dat u almal wat in die onderwys betrokke is, hulle wat in die verpleging betrokke is, in hierdie moeilike tyd, hulle in die waakeenhede, maar ook in die polisie, en sowel as by die gevangenisse, hulle wat essensiële werkers en werksters is, bewaar hulle, Here. Besonders leer u woord ons om nie kwaad met kwaad te vergeld nie. Here, red ons, sodat ons woede ons nie uit mekaar uit sal jaag, dat ons nie mekaar sal vernietig nie, maar dat ons die moeilike Christelike gedragskode sal aanvaar en aanneem. Gee tog dat ons in hierdie wêreld voorbeeldige Christene sal wees. Evangeliedraers van u woord, bewaar die siekes, bewaar hulle wat besig is om te sterwe. Red ons volk, ons gemeente, ons kerk. Red ons kontinent. Wees met ons almal in hierdie dae. Here, beskerm ons kinders wat op skool is, wat op tersiêre inrigtings is, ontferm u oor hulle. Seën ons, Here, wanneer ons nou met die gebed wat u ons nagelaat het sal afsluit. Onse Vader, wat in die hemele is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemele net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoekinge nie, maar verlos ons
van die bose. Ontvang dan nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here seën u en behoed u. Die Here sal sy aangesig oor u skyn en u genadig en barmhartig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan elkeen van u sy ewige vrede gee, van nou af tot in ewigheid. Amen. Liewe gemeente, liewe broers en susters, 'n baie spesiale uitnodiging word aan u gerig op die 19de Julie, dat ons die heilige nagmaal deur die sosiale media weer sal vier, en dat u alreeds uitgenooi word om die nodige voorbereidings by die huis te tref. Met ander woorde, dat u alreeds tydens die erediens, soos wat u dit luister, die vrugtesap alreeds in gereedheid sal hê, sowel as die brood, en dat u alreeds gereed sal wees om die nagmaalbediening saam te vier. Die Here seën vir u in die voorbereiding. So sing ons dan nou saam Laudate 376 verse 3 en verse 5. Namens die Martin Luther Gemeenteraad word u 'n baie geseënde week toegewens.